Hierdie liedjie wat nou gespeel het is so awesome, awesome song. En dit is so waar. En daar die diepste modder sluit, en daar die diepste donker gat wat jy jouself in bevind. Dit is daar waar jy Jesus kan kry. Jesus is nie soos wat ek kan sê, a high flyer. Toe Jesus op aarde was, hy het hom beskryf as 'n vriend van sondaars. Hy was by die armes, hy was tussen die tollenaars, tussen al die mense wat die hooggeplaastes nie gelyk het. Maar kan ek kyk vir oggend vir julle sê, Jesus like julle almal. Hy het julle soveel, hy like julle soveel, dat hy sy lewe vir jou gegee het. Op die ou Rivierhoutkruis op Golgotha. En hy like jou nie net nie, hy is ongelooflik lief vir jou. Al jou sonde las, sonde skuld, dit het hy vir jou gedra op Golgotha. En toe hy sy laaste asem uitblaas en toe hy gesê dit is volbring, het hy die losprys vir jou en vir my betaal. So hy het nie gedoen om enige eer te kry nie, want wat beteken die eer as hy dood is? Ons mense is maar so gemaak, ons like het om bietjie erkenning te kry vir dit wat ons doen. Jesus het dit nie gedoen vir erkenning nie, maar hy het dit gedoen sodat jy en ek verlos kan word van ons sondeskuld. Kom ons sluit die oë en ons draai hierdie diens op aan Here Jesus. My almagtige God en hemelse Vader, ek dankie, loof U en prys U Here vir hierdie week wat verby is. Ek dankie Here dat U ons dra en beskerm elke liewe dag, Here, dat U ons vul met die Heilige Gees, dat U ons beklee met die wapenrusting van God, Here. Bid Here dat U ons vergewe, Here, vir die kere wat ons gestruikel en gestuier het. En Here, dat U weer die hand uitgestrek het toe ons U naam roep en ons U opgetel. Ek bid Here dat U die diens sal seën vanmôre. Ek lei die bloed van Jesus, Here, uit oor hierdie verrigtinge vanmôre. En ek bid Here Jesus, Here, dat die ore wat nodig het om te hoor vandag sal hoor. En ek bid Here dat mense nie na my sal kyk nie, Here, ek is niks, ek is 'n lopende dooie, as ek dit so kan sê, Here. Hierdie vleiskas van my gaan eendag afsterwe, worms gaan hom opvreet. Daarom, Here, wil ek nie mense moet aan my kyk nie, Here. Ek is 'n mens en ek stel te leer. Maar Here, dat hulle eerder hulle aangesig sal vestig en hulle aandag sal vestig op Jesus. Want U stel nooit te leer. Bid Here dat U vanmôre, Here, mense se oë sal oopmaak, dat hulle tot die besef sal kom, Here, dat bande gebreek sal word vanmôre. En Here, ek bid Here dat mense die leen van die vyand, Here, sal agterkom. En Here, dat hulle rug sal draai, Here, op die vyand en dit wat hy van hulle wil bied, en dat hulle weer na Jesus toe sal kom. Dit is my gebed vanmôre in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Maar gaan nou nie vandag koortjie sing nie, gaan stryk na die liedjies toe. En hierdie een liedjie wat ek baie baie lank lank gesing het, en dit is so wonderbaar en kostelik. Weet, elke keer wat ons gesondag het en ons bely ons sonde, is dit maar absolute 'n nuwe bekering, as mense dit so kan noem. Want ons bekeer onsself weer voor God te sê, Here, ek is 'n sondige mens. Help my, red my, verander my. Halleluja. Your song over me feels
like I'm born again. It feels like I'm living for the very first time. For the very first time in my life. Make a promise to me now and reassure that the love that I feel is so much more real than anything. I've a feeling in my soul, and I pray that I'm not wrong, that the life I have now, it is only the beginning. Feels like I'm born again. It feels like I'm living for the very first time. For the very first time. It feels like I'm breathing. It feels like I'm moving. For the very first time. I'm living for the first time. I wasn't looking for something that was more than what I had yesterday. But then you came to me and you gave to me a life and a love that I've never known, that I've never felt before. Feels like I'm born again. And it feels like I'm living. For the very first time, I'm living for the first time. Feels like I'm breathing, feels like I'm moving. For the very first time, I'm living for the first time. Dankie Here. Die liedjie so lank laas gesing, het skoon die einde verkeer. Wat maak die saakie? God is goed. Halleluja. Ons redder, ons verlosser, ons saligmaker, ons vriend. Die volgende lied verduidelik van hoe hy sy heerlikheid verlaat het en hy afgekom het, mens geword het, sodat hy kan ondervind dit wat elkeen van ons ondervind elke liewe dag van ons lewe, hartseer, pyn, blydskap, vreugde, noem het. Dit het Jesus ervaar en ons gaan bietjie nou gaan ons bietjie daaroor praat. I'm not skilled to understand what God has willed, what God has planned. I only know in His right hand stands one who is my Savior. I take Him at His word and deed. Christ died to save me, this I read. And in my heart I find the need of Him to be my Savior. That He would leave His place on high and come for sinful man to die. So once did I, before I knew my Savior. My Savior loves my Savior.
Savior lives. My Savior's always there for me. My God he was, my God he is, my God is always gonna be. My Savior lives, my Savior loves, my Savior's always there for me. My God he was, my God he is, my God is always gonna be. Yes, living, dying, let me bring my strength, my solace from the spring that he who lives to be my king once died to be my Savior, that he would leave his place on high and come for sinful man to die. You called it strange, so once did I. Before I knew my Savior, my Savior lives, my Savior loves, my Savior's always there for me. My God he was, my God he is, my God is always gonna be. My Savior loves, my Savior lives, my Savior's always there for me. My God he was, my God he is, my God is always gonna be. Dankie Jesus dat jy altyd daar is vir my. Here, wanneer ek verlore raak of wanneer ek van die pad afdwaal, sien altyd die een wat my terugbring die regte pad. Omdat die Heilige Gees, Here, my pad aandui. En vir my die lig is vir hierdie donker pad. My Savior loves, my Savior lives, my Savior's always there for me. My God, he was, my God, he is, my God is always gonna be. My Savior loves, my Savior lives, my Savior's always there for me. My God, he was, my God, he is, my God is always gonna be. My Savior loves, my Savior lives, my Savior's always there for me. My God he was, my God he is, my God is always gonna be. My Savior loves, my Savior lives, my Savior's always there for me. My God he was, my God he is, my God is always gonna be. My Savior loves, my Savior lives, my Savior loves, my Savior lives, my Savior loves. Prys Jesus se wonderlike naam. Hier is ook een van my gunstelinge liedjies om te sing. Omdat hy neergedaal het, mens geword het, alles ondervind het wat u en ek ondervind in ons daaglikse lewe. Wat ons ook bietjie gaan oor praat is oor mense wat hy ook in die dood afgestaan het. En omdat hy dit gedoen het en homself laat hang het aan die houtkruis, laat vasslaan in daardie houtkruis, kan ons kans sien vermoor. Hierdie lewe druk. Ek sê vir my ma oor die naweek, ek sê dit word net al hoe erger. Mens word deesdae gemelk by elke liewe sent wat jy het. Jy het geen meer buffer om een kant toe te sit dalk vir iets, vir 'n spaargeldjie of iets. Daar is net nie, jy moet betaal vir dit, jy moet betaal vir dat, jy moet betaal vir dit. Allerhande goeders. En dit is goeders wat ons bekommerd maak, ons raak geworried daaroor. Ons het nie nodig om daaroor te bekommerd nie, want ons kan vashou aan Jesus. En ek weet, ek gaan deur 'n tydperk in my lewe wat ek baie bekommernisse het, maar ek het al, ruk terug het ek al vrede gemaak met die feit dat wat moet gebeur, moet gebeur. Dit val perfek in God se plan. Daaraan kan ek niks doen. Ek moet net toelaat dat God die werk moet doen wat hy graag wil doen in my lewe. En dit is wat hy graag wil doen in ieder en elkeen se lewe. Maar meeste van die tyd blok ons om.
Ons sê nee Here, jou pad is nie reg nie, jy klink nie vir ons reg nie, daar is te veel dingetjies wat vir my onseker is, ek dink ek gaan maar eerder my eie paadjie loop. Dit is wanneer ons agtersteuwe sien. God sent His Son. They call Him Jesus. He came to love, heal and forgive. Because I know, yes.
Ek het baie min hierdie liedjie al geoefen, so koop ek kry om reg. Maar dit is 'n lied wat Chris Tomlin so wonderlik fantasties kan sing. En dit beskryf die grootheid van ons God in sy absolute glorie en grootheid. Het hy neergedaal aarde toe nederig en hy het gesê hy het nie gekom om gedien te word nie, maar hy het gekom om te dien. Hoe awesome is dit? Watter koning sal sy mense dien? 'N koning wil altyd gedien word, nie ons nie. Ons het wel hem, ons moet in hom glo. Glo dat hy gekruisig is, dat hy gesterf het, dat hy neergedaal het, die dood in die hel oorwin het, opgevaar het naar die hemel en die regterhand van God sit. En dan dien hy ons met sy liefde, met sy genade, met die gawes van die Heilige Gees. Dien hy ons met dit. En ons kan daar die bediening kan ons gebruik om die mense van die wonderlike evangelie van Jesus te vertel. Kan vir julle almal sê, Jesus het julle lief. Wie dit wil glo of nie, wil aanvaar of nie, dit is nou maar een feit so koei. Halleluja.
great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Our God, sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Prys die koning. Hierdie liedjie gaan ons so ietsiekie weggee waaroor ons gaan praat vandag. Dit is so wonderbaar, fantasties, dat God se tyd nie ons tyd is. Weet ek het nou die dag toe lees ek so 'n video klip en die ou het vir hierdie ou gevra wat uitgesê het hoe kan hy beskryf dat God bestaan. Ek kan nou nie die hele ding onthou nie, maar een ding wat hy gesê het is dat God is nie gebonde aan tyd nie. Want vir die skepping om plaas te vind, moet God buite die skepping wees, waar tyd geen rol speel nie. En hoekom sê ek so? Wanneer jy space en matter by mekaar sit, sodra jy 'n kombinasie van die twee het, moet daar 'n tydsfaktor wees. Van daardie dag af toe God gesê het, laat die ligte in die wêreld wees. Daardie dag ek glo toe God gepraat het, almal praat altyd van die Big Bang. Nou ek glo dit kon dalk 'n bang gewees het, want as God gepraat het, gebeur dinge. En op daardie oomblik het tyd vir u en vir my bestaan. Elke molekule, materiële ding, elke ding wat spasie opneem en wat 'n leespasie bevat, is verbonde aan tyd. God is nie verbonde aan tyd nie, want hy staan buite die skepping. Nou ons bind altyd tyd aan alles. Jong, ek moet 6 uur die oggend opstaan en dan moet ek seker maak dat ek so 25 oor 6 ry sodat ek ten minste so 5 voor 7 by die werk kan wees. So gaan ons aan en as ons by lunchtyd kom en sien ons al 5 voor 12 en dan dink ons en dan vir daai 5 minute 'n halfuur om verby te gaan voordat dit 12 uur word. En dit is ons tyd lees en tyd meet. Baie keer dan vra ons vir God, Here, ons het dit en dit en dit nodig en ons sien hel maar tyd hardloop nou uit. God se wiskunde is presies. As ons nou kyk na die heelal wat geskaap het, daar is sulke geweldige impakte en gasse wat ontplof en allerhande verskriklike goeders wat in die buiteruimte gebruik en God het dit so beplan sodat nuwe sterre gevorm word wanneer oues uitsterf en so voort sodat die universe wat hy geskape het kan groter word, want die wetenskaplikes sê dat die universe rek elke, ek wil nie sê jaar nie, maar hy is besig om groter te word. Hulle praat van miljoene en miljoene en miljoene jare. Ek weet nie hoe lang dit is nie, maar ek weet die grond waarop ek loop is 6000 jaar oud. 6018 kon ek. Die wat tyd.
Maar God se tyd is die regte tyd. Sy wiskunde is presies. Sy 1 plus 1 is 2. Nie 1,8. Halleluja. The news came to Jesus. Please come fast. Lazarus is sick, and without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, he did not come, and they wondered why. Death watch was over, buried 4 days. Somebody said, he'll soon be here, the Lord's on his way. Martha ran to him, and then she cried, Lord, if you had been here, you could have healed him and still be alive. But you're 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why you waited so long. But his way is God's way, not yours or mine. And isn't it great when he's 4 days late, he's still on time. Jesus saved Martha, show me the grave. But she said, Lord, you don't understand, he's been there 4 days. The gravestone was rolled back, then Jesus cried, Lazarus, come forth. And somebody said, he's alive, he's alive. Fighting a battle of fear. You've cried out to the Lord, I need you now, but it has not appeared. Friend, don't be discouraged, he's still the same. He'll soon be here, and you roll back the stone and call out your name. When he's 4 days late, and all hope is gone, Lord, we don't understand why you waited so long. Jesus se wonderlike naam. Nou hierdie volgende liedjie is ek het backtrack kry, toe was ek super happy. En ek is een bietjie geïntimideer, want hierdie vrou sing hierdie lied verskriklik mooi. Een van jy nou, as jy al van Carrie Underwood gehoor het, so jy weet, sy is al seker van my Carrie voorbyvat.
met haar long asem, ietsie wat ek nie het nie. Maar nie te min, ek het hierdie liedjie geoefen en is super cool. Ook die grootheid van ons God en sy almag en sy grootheid vind hy dit goed genoeg om in my hart te kom doen. Halleluja. When I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Die, I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. And lead me home.
dankie koning Jesus. Dankie. Daar hier is goed. Ek weet dat die Elsie die volgende liedje wat ek gaan sing, sy het hom laas week vrijdag gehoor. Hou Elvis liedje. Oh ja. Hoekie backtrack gesoek, hoogte en laagte, links en rechts, oos en west, noord en suid. En ek het hom gekry. Prachtige song. Ek weet nie wat was Elvis se verhouding met die Here gewees nie. Maar dit is saak tussen hom en God. En of sy saak nou reg was of nie, toch was hy geïnspireer om een lied te kon skryf en sing, soos hierdie. En ons kan dit gebruik, ons is kinders van die Here, wat waarde kinders van die Here, sal hierdie lied vir ons sing maak. Ek weet hoe ek in die wêreld was, dat nou mooi liedje op die radio gespeel dan, draai nou my ding saam sing, maar jy hoor nie so lekker eintlik wat die woorde sê nie, want dit is maar meer geskree as enig iets anders. En dan, jy sing saam en jy het nie die vaagste benul wat die lied beteken of wat het probeer sê nie. En meeste van die tyd maak jy goed die sin nie. In elk geval, ek sê altyd vir my laaitjie, die muziek wat hy speel klink my soos een constructiesite, want jy hoor jackhammers en boormachine en rammers en allerhande goede. Maar nou ja, hierdie lied is awesome. Judge wie jy self. Ocean, he's dry.
sing daar. Nou, hier is ook een liedje wat ik baie lang terug op die platform gesing het. En so relevant. Was ons op ons knie vanmorgen het, ons opgestaan het. Was gaan ons op ons knie vanavond voor ons geslaap het. Praat ons met die Here gedeel in die dag. Ek kan met eerlijke hart sê, dat daar by gaan wat ek het nie doen. En dan denk ek een van die ongelooflikste, moeilikste dag van my lewe. En ek sal nou seker nog steeds daar dieselfde moeilike dag gehad het, maar ek sal net meer moed gehad het, daar die dag, as ek Jesus gevra het om met my te wees. Daarom het so belangrijk is, dat ons onself inplak in die teenwoordigheid van God. Dat hy ons kan charge met sy goedheid, kan charge met sy guns, kan charge met sy liefde, kan charge met sy genade, sy krag, die vermoëns wat ons het, dat ons het tot op die uiterste kan gebruik. When you woke up this morning, did you kneel down to pray? Say thank you, Lord Jesus, for waking you today. When you left your room this morning, did you ever think to say thank you, Lord Jesus, for loving you today? Let the love of Jesus shine his light on me. Let the love of Jesus shine his everlasting love on me. Let the love of Jesus shine his light on me. Let the love of Jesus shine his everlasting love on me. When you go to bed this evening, get on your knees and start to pray. Say thank you, God, for Jesus, showing us the way. Thank you, God, for your presence through the Spirit and your Son. Say thank you, God, for Jesus, for leading us the way. Let the love of Jesus shine his light on me. Let the love of shine his light on me. Let the love of Jesus shine his everlasting love on me. When you woke up this morning, did you kneel down to pray? Say thank you, Lord Jesus, for waking you today. When you left your room this morning, did you ever think to say thank you, Lord Jesus, for loving you today? Let the love of Jesus shine his light on me. Let the love of Jesus shine his everlasting love on me. Let the love of Jesus shine his light on me. Let the love of Jesus shine his everlasting love on me. Let the love of Jesus shine his light on me. Let the love of Jesus shine his everlasting love on me. Let the love of Jesus shine his light on me. Let the love of Jesus shine his everlasting love on me.
me. Dankie, Heer Jesus. Hy roep ons, hy roep vir jou en vir my. En hy roep jou op jou naam. En jy moet seker maak dat as hy jou geroep het, dat jy sal hoor en luister wanneer God met jou praat. Ons moet nie die stem van die vijand verwar met dit van God nie. God sal nooit vir jou sê, spring van die derde verdieping van een gebouw af. God sal nooit vir jou sê, sit een touw om jou nek nie. God sal nooit sê, druk een naald in jou aar nie. God sal nooit sê, snuif een poeierkie nie. Nee, hy sal nie. Jesus is die een wat vir jou sê, my kind, moet nie daar die ding doen. Hy roep jou en my die en hy sê vir jou, kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, ek sal vir jou rus gee. Ek gee vir jou genade in stoor. Ek is hier om jou probleme vir jou op te los. Ek is hier om vir jou die weg aan te dui. Saggies en teer is die roepstem van Jesus. Hy het jou lief. Hy wil jou deel van sy, wat hy wil hê, jy moet hom deel van jou lewe maak. Hy wil nie een groot las op jou skouers sit nie. Sy evangelie is nie een las nie. Inteendeel, dit is een wonderweg.
voordat ek ons uit die woord uit gaan lees, gaan ek die laaste liedjie sing. Daar is 'n fontein wat binne ons vloei, of kan vloei. Baie mense het nie daar die fontein in hulle lewe nie. Daar die fontein van lewende water. Soos toe Jesus by die put gaan sit het en die vroukie by hom kon staan het en hy het al gesê, drink van hierdie water wat ek jou kan gee en jy sal nooit weer dors word. En ek geloof sy het eers nie verstaan wat hy gesê het nie, want elke mens, elke dier, elke ding wat asemhaal in hierdie aarde, selfs die visse, moet water drink. En hierdie lewende water, hierdie stroom van lewe wat die Here vir ons kan gee, is, kom ek gee vir julle een voorbeeld. Ons sê altyd as ons na iets verlang, dan sê ons dors na dit. We thirst for it. Nou dit is daar die dors wat God van praat, wat Jesus van praat. Daar die dors wat ons nooit weer sal hê as ons hom in ons lewe neem. En ons daar die lewende water van hom ontvang. Daar die Heilige Gees wat in ons kom woon, toelaat, wat hy ons lewens verander. Toelaat dat hy ons lei in die richting wat God ons wil in hê en ons wil instuur. Ons seile sal opslaan, soos Kurt Herms sal sê, span die seile kaptein. Maar kom, ons span het nie net vir die kaptein, ons span het vir Jesus. En laat Jesus die wind laat opkom, en ons laat seil in die richting waar ons wil nodig hê. Weg van die rotse af, weg van die storms af, weg van die tsunamies en allerlei ander dinge af. Dat God ons sal vat na een plek toe waar ons kan gebruik. Halleluja. There is
Efesiërs 2 of 3 verses lees uit Johannes 11. Ons het nou gesing van Jesus se tyd. God se tyd is nie ons tyd nie. In Johannes 11 gaan oor die opwekking van Lazarus. Nou Lazarus was 'n goeie vriend van Jesus. En Lazarus het gesterf. Julle wat die verhaal sal ken, gaan nie die hele stuk lees nie, maar die verhaal gaan, Lazarus het gesterf en op sy siekbed het Martha en Maria, Lazarus se twee susters, na Jesus geroep en gesê, Jesus kom gauw, jou vriend Lazarus is dodelik siek. En Jesus was besig met sy predikinge en hy kon dit nie dadelik los nie. En hy het gegaan na Lazarus toe hy klaar was met daardie bediening waar hy op daardie tyd gepas. En het Jesus ook 'n redelike lang tyd gevat, want het was ver van waar Lazarus was. En toe Jesus aangeloop gekom het, het Martha daar Jesus toch hardloop en gesê, Jesus, waar was jy? Ons het jou hoe lang terug al gesê, Lazarus is siek. Hy is nou al 3 dae dood, of 4 dae dood. Daar is nou niks meer wat jy vir hom kan doen nie. Nou as ons weet, as ons die grondgebied van Israel ken, dan gaan ons weet, dit is 'n baie verskriklike warm plek. Nou daai tyd was daar ook nog nie so ding soos Eskom nie, daar was ook nog nie so ding soos CO2 gas en wat se gas hulle gebruik in yskaste nie, daar was die yskaspompies nie, daar was nie yskaste gewees nie. So as iemand dood gegaan het, as die persoon al 2 dae dood is in bloedige hitte, kan jy jouself indink hoe daar die persoon gaan verrot. Nou Lazarus was al 4 dae wat sy hart opgehou klop het, geen lewe in sy liggaam gehad het nie. So doen is ook, sou ek dink dat die worm sal begin het om op die binnenkant op te eet. Maar Jesus het vir Martha gesê, gaan wys vir my die graf. En sy lei hom toe na die graf toe en Jesus sê, maak die graf oop. En nog steeds betwyfel in haar hart sê sy vir hom, Jesus, jy verstaan nie so lekker nie. Hierdie ou is al 4 dae dood, weet jy hoe gaan hy pong? Hy gaan stink. Johannes 11 vers 25 sê, Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Glo jy dit vandag? Glo jy dat Jesus die opstanding en die lewe is? Glo jy dat Jesus die enigste weg en die waarheid is? Glo jy dat hy jou as 'n dooie mens kan lewendig maak? I
as jy in hom lewe en glo dat hy die lewe is, sal jy in der ewigheid nooit sterf. En Jesus het toe hulle beveel om die graf oop te maak. En Jesus was hartseer, want die woord sê, Jesus het geween. Want het was sy vriend. En Jesus het uitgeroep en hy het gesê, Lazarus, kom uit! Dat die dood homself morsdood geskrik het, en vir Lazarus laat gaan het. En Lazarus het uit die graf uit opgestaan. Jesus maak nie net storm stil nie. Hy sê nie net vir die winde gaan lê nie, hy sê vir die dood, los my mense uit. En die wat in Jesus glo, die dood het geen meer mag oor jou nie. Ja, die vleiskas gaan mors dood gaan, hy gaan vrot, die wurms gaan hom lekker eet. Maar jou siel gaan vir altyd lewe. Jy gaan by God wees, forever and a day. Is dit nie wonderlik? Is jy nog soos Lazarus vandag, dood in hierdie wêreld? Ek was op 'n stadium in Lazarus, ek was dood in hierdie wêreld. Gevrot van hierdie wêreldse gemors. Toe Jesus my naam roep, toe daar die graf waarin ek gestaan het, daar die gemors plek waarin ek gestaan het, toe my naam roep, en ek uitgekom het, het ek opgestaan in 'n nuwe lewe, 'n nuwe lewe in Christus. Dis nie maanskyn en rose nie, ek kan vir julle waarborg, dit is nie vir sissies nie. Maar as jy nie gaan vashou in die krag van Jesus nie, gaan jy dit nie maak. Die geheim van die evangelie van Jesus is, jy moet hom die middelpunt van jou lewe maak. Eers Jesus, dan die res. As jy Jesus gaan innooi in jou huis, jy gaan sê, Here, hierdie is die plek. Gaan hy jou plek beskerm. Maar as jy by Jesus sê, Jesus, hoor jy, dit is nou 5:00, ek dink jy moet gly, dan verseker van jy probleme optel. En dan wanneer jy aanslag of aanval kry, praat nie net van fisies nie, ek praat van 'n geestelike aanslag, van die vyand af, van die duivel af, kan jy dan nie omdraai en sê, maar Here, waar was jy gewees toe ek in hierdie aanslag betrokke was? Dan kan jy dit mos nie sê nie, want jy het 5:00 mos vir Jesus gesê, dis tyd om te waai. Maar as jy vir Jesus sê, Jesus, hierdie huis, hoor van U. Alles wat ek besit, hoor van U. Dan gee jy hom die reg om jou te betrek. Halleluja. Jesus, he needs.
Nou, ek gaan afsluit met die laaste lied. Dit is ook nie een lied wat ek gewoonlik mee afsluit nie, maar die krag van redding om die skadu van God te bly as ons hom ons toevlug maak, ons krag, ons vertroue op hom sit, kan niks ons keer. Dan kan die vyand maar kom, dan gaan ons miskien na steier struikel, maar ons gaan weer opstaan, want ons het die krag van God in ons. Ek sal sê, die Heere is my vester. Ja, ek sal sê, die Heere is my toevlug en kracht. My God, wie ek vertrouw, die is my God. Ek vertrouw die grote naam, die wat gloed, sal die nooit ooit beskaan. En alles wat bekend is in een oomlik verdwijn. Blij jy getrouw, ek sal sê, die Heere is my vester. Ja, ek sal sê, die Heere is my toevlug en kracht. Oh,
Dankie my God en Hemelse Vader. Dankie Here vir die diens van môre Here en is my gebed is Here dat die verheerliking van U naam Here soos 'n wonderlike geur vir U opgegaan het. Dankie Here vir die siele wat vanoggend na U woord geluister het Here. Ek dank Here vir die siele Here wat gehoorsaam geraak het aan U stem. Here wat hulle hart se deur oopgemaak het, U ingenooi het Here sodat U feesmaal saam met hulle kan geniet. Dankie Here vir daardie siele Here wat sy lewens U gaan omdraai, gaan omkeer, dat hulle gaan verander, hulle nuwe skepsels gaan maak Here, dat hulle in 'n nuwe lewe sal opstaan in Jesus. Want U het hulle by die naam geroep. Dankie Here dat U hier in ons binne was vandag. Ons was meer as twee Here en U woord sê waar twee of meer in my naam vergader, sal ek in hulle midde wees. Ek bid Here dat U ons sal seën vir hierdie verder hierdie week en verder hierdie dag. En ek bid Here dat ons elke dag Here sal tyd maak om saam met U te spandeer. Dat ons weer gecharged kan word Here met U liefde, genade en U seëning en alles wat U vir ons wil gee in hierdie week wat kom Here. Here, beskerm ons op pad na ons huise toe. Here, ek weet hier's mense wat voor my sit Here wat probleme het, wat bekommernis het, en ek bid Here dat U hulle kalmte sal bring. Here, dat U daardie benoudheid uit hulle sal wegneem en dat hulle U teenwoordigheid naby hulle sal voel. Ek bid dit in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Dankie Here, Jesus, vir dit wat U vir my gedoen het, elke Sondag op die kruis gekom het. Dat U U lewe vir ons geoffer het. U bloed gevloei het, U rugstikkend geslaan het, doring vir hom gedraai het. 2,5 kilometer Here gestap het met die kruis om nog daarin vasgeslaan te word. Vir my sonde las wat U gedra het. Vergewe Here asseblief al ons oortredinge en al ons sondes. En ek bid dit in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Dankie.